In die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Amen. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees wees met u. En met die Gees. Dear broeders en susters, ons wag nog steeds vir die neerdaling van die Gees. Ons is eensgesind, een in gebed, een in gees met die hele kerk wat bid en vra dat die Heilige Gees, God se Gees, die Gees wat die Vader en die Seun deel, die Gees genade en genesing bring vir ons wêreld. Laat ons dan ons sondes bely en ons vra genade en vergifnis. Here Jesus, U het die siekes genees. Here, ontferm U oor ons. Here, ontferm U oor ons. Here Jesus, U het sondaars vergewe. Christus, ontferm U oor ons. Christus, ontferm U oor ons. Here Jesus, U skenk Uself aan ons om ons te genees en te versterk. Here, ontferm U oor ons. Here, ontferm U oor ons. Mag die almagtige God ons genadig wees, ons sondes vergewe en ons na die ewige lewe lei. Amen. Laat ons bid. God van genade, verenig U kerk in die Heilige Gees, sodat ons U met hart en siel kan dien en met onbaatsigtige liefde met mekaar saamwerk deur ons Here Jesus Christus, U Seun, wat met U Vader in die eenheid van die Heilige Gees leef en heers, een God tot in ewigheid. Amen. Voorlesing uit die Handelinge van die Apostels. Paulus spreek die onderlinge van die Efese toe, ouderlinge van die Efese toe. Pas julle self op en die hele kudde van die Heilige Gees, wat die Heilige Gees onder julle sorg gestel het. Soos wagters 'n kudde versorg, so moet julle die gemeente van God versorg, wat hy vir hom verkry het deur die bloed van sy eie Seun. Ek weet dat daar na my vertrek wrede wolwe onder julle sal indring, en hulle sal die kudde nie ontsien nie. Ja, uit julle eie geleedere sal daar mense na vore kom wat men met leuns die gelowiges agter hulle aan sal probeer verlei. Wees waaksaam. En nou dat ek elkeen van julle 3 jaar lang onderrig het, aanhoudend dag en nag,
baie keer met trane. Maar nou vertrou ek julle aan God toe en aan die woord van sy genade. Die woord is magtig om julle op te bou en julle in die seëninge te laat deel wat hy aan al die gelowiges as erfdeel beloof het. Ek het niemand se geld of klere begeer nie. Julle weet self dat ek vir myself en vir die mense wat saam met my was, gesorg het deur met hierdie 2 hande van my te werk. Deur my voorbeeld het ek elke opsig van julle gewys, dat ons hard moet werk, sodat ons die armes kan help. Onthou die woorde van die Here Jesus Christus, die Here Jesus. Hy het self gesê, om te gee, maak 'n mens gelukkiger as om te ontvang. Nadat Paulus dit gesê het, het hy saam met hulle almal gekniel en gebid. Almal het baie gehuil en hom omhels en gesoen. Hulle was alle hartseer, omdat hy gesê het, dat hulle hom nie weer sou sien nie. Daarna is hulle saam met hom na die skip toe. Die woord van die Here. Dank sy God. Koninkryke van die aarde sing tot God. Koninkryke van die aarde sing tot God. Beveel in u mag, o God, laat blyk u krag, die krag waardeur u ons gehelp het. In Jerusalem, Allerhoogste, is u tempel, mag konings aan u geskenke bring. Koninkryke van die aarde sing tot God. Koninkryke van die aarde sing tot God, hef lied aan tot eer van die ruiter van die hemel wat altyd daar is. Hy laat sy stem, sy donderstem weergalm. Erken die mag van God. Koninkryke van die aarde sing tot God. Oor Israel is sy heerlikheid, sy krag in die lugruim. De glansryk vir jou heiligdomme is God. Hy, die God van Israel, gee aan sy volk krag en sterkte, loof hom. Koninkryke van die aarde sing tot God. Halleluja, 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 Halleluja. U woord is die waarheid, o Here, laat ons aan u toegewy wees deur die waarheid. Halleluja, Halleluja, Halleluja. Mag die Here met u wees En met u gees. As voorlesing uit die Heilige Evangelie volgens Johannes. Alle eer aan u, o Here. Jesus het na die hemel toe opgekyk en gebid. Heilige Vader, bewaar hulle in die naam wat u my gegee het, sodat hulle net soos ons een kan wees. Toe ek by hulle was, het ek hulle in u naam bewaar, die naam wat u my gegee het. Ek het hulle beskerm, en nie een van hulle het verlore gegaan nie, behalwe die een wat verlore moet gaan, sodat die skrif vervul kan word. Maar nou kom ek na u toe. En ek sê dit terwyl ek nog in die wêreld is, sodat hulle my blydskap in al sy volheid in hulle kan hê. Ek het u woord aan hulle gegee.
En die wêreld haat hulle, omdat hulle nie tot die wêreld behoort nie. Net soos ek ook nie tot die wêreld behoort nie. Ek bid nie dat u hulle uit die wêreld moet wegneem nie, maar dat u hulle van die bose moet bewaar. Hulle behoort nie tot die wêreld nie, net soos ek ook nie tot die wêreld behoort nie. Laat hulle aan u toegewy wees deur die waarheid. U woord is die waarheid. Soos u my na die wêreld toe gestuur het, het ek hulle ook na die wêreld toe gestuur. En terwille van hulle wy ek my aan u toe, sodat hulle ook deur die waarheid aan u toegewy kan wees. Die evangelie van die Here. Lof aan U, Here Jesus Christus. Jesus praat van die naam van God. En hy sê die naam wat U my gegee het. Toe hy praat met sy Vader. Onthou julle hoe Moses gevra het, wie sal ek sê is U wat my stuur? En God het hom geantwoord, ek is die een wat jy nie kan verstaan nie, kan begryp nie, kan ken nie. Ek is wie ek is. Met ander woorde, jy het nie 'n woord aan naam vir my nie. En weer eens, Jesus praat daarvan, die naam Jesus is die naam wat die Vader hom gegee het. Die engel het so vir Maria verkondig, die een wat verlossing bring, genesing, vergifnis, versoening. En Jesus, hy noem hier die naam, en hy sê vir die Vader, ek het hulle bewaar, in die naam wat U my gegee het. Jesus praat ook van die bose een. Bewaar hulle van die bose een. En in die eerste skriflesing het Paulus vir ons gesê, gaan van die wrede wolwe wat omgaan om die geloof, teen die geloof te staan en die mense wat gelowig is uit te roei. Maar die Gees van God is kragtiger as alle bose en wrede wolwe. Die Gees van God, waarvoor ons bid in hierdie week, die Gees van God wat die liggaam van Jesus opbou. En dis 'n belangrike gedagte daar in die opbou van die liggaam. Dis hoekom ons bid vir eenheid onder die Christene in hierdie week, die liggaam van Jesus, die een liggaam van Jesus. Hy het net een liggaam. Mag ons dan tot daai eenheid kom en saam met hom die bose en die wrede wolwe weerstaan. Die Gees van God is almagtig. Is net ek en jy wat beperkinge op die Gees kan sit. In my opsig, in jou opsig. Maar hy is die almagtige een. En as jy, ek en jy geen beperkinge op die Gees sit nie, bly die Gees almagtig in my. En dis die sonde wat in ons is, die bose, die wrede wolwe wat ook deel van ons is. Mag die Here ons help, deur die krag van die Gees, om altyd oop te wees, om die Gees toe te laat, om sy werk in ons te vervul, te volbring. Die Gees van God. En in die einde praat Jesus van die waarheid. Daarin lê die sleutel, die waarheid, die ware verhouding met die Vader, in waarheid, op die fundament van die waarheid gestig is. Mag die Here deur sy Gees ons lei tot die volle waarheid en mag ons toegewy wees
aan die waarheid in die lewe. Kom Heilige Gees, vernuwe u kerk, hernie die gelaat van die wêreld, gee ons almal in ons harte liefde vir die Vader en sy Seun in u o Gees. O Spirit of God, lead us to the full truth in love, the full truth in generosity, the fullness of the truth, in placing no limits on the work of the Spirit in our lives. Eer aan die Vader en aan die Seun en aan die Heilige Gees. Soos dit in die begin was, so nou en altyd tot in alle ewigheid. Amen. En brood bring ons Heer, ons lichaams arbeid, gewys in God sal leef, ons siele smaak. Ons vraag is nie, o Heer, wie is ons maar ons staan nog staan, Here geboor. U woord het ons verblij, U woord geboor, en ons beantwoord met ons offers zelfzuchtigheid tot nu, geloof weer aangevierd, ons levens gee ons hier, o Koning Heer. Bid nou dat my en die offer aanvaarbaar mag wees vir God ons almagtige Vader. Mag jou die offer in die hand aanvaar, tot lof en eer van sy naam, tot leiding van ons en van sy heilige kerk. Here, aanvaar hierdie offergawe wat ons volgens u gebod aanbied. Laat hierdie heilige geheimenisse waardeur ons u aanbid, die saligmaking in ons vervolmaak, deur Christus ons Here. Amen. Die vierde eucharistiese gebed, waar ons vereer die Here vir die eerste opbrengste van Jesus se oorwinning, wat hy behaal het, die Heilige Gees. Mag die Here met u wees. En met die Gees. Verhef u harte. Ons twyfel tot die Here. Laat ons die Here ons God dank. Dit is paslik en reg. Dit is waarlik paslik om u te dank, waarlik reg om u te verheerlik, Allerheilige Vader, wat u is die een, lewende en ware God, wat voor alle tye bestaan, en tot in ewigheid bly bestaan, en woon in toeganklike lig. Doch het u wat alleen goed is, die bron van lewe, alles geskep wat bestaan, sodat u alles wat u geskep het, met seëninge kan vervul, en vreugde aan menige van hulle bring, deur die heerlikheid van die lig. En in die teenwoordigheid is daar ontelbare engelskare wat die dag en nag dien. En terwyl hulle die heerlikheid van die aangesig aanskou, verheerlik hulle u sonder ophou. Saam met hulle bly ook ons u naam in verheerliking. Bely ons ook u naam in verheerliking en gee ons 'n stem aan die wesens, alle wesens onder die hemel, terwyl ons uitroep. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra, gloria tua, Hosanna in excelsis, benedictus qui
Ons loof U, Heilige Vader, want groot is U. En U het al die werke met wysheid en liefde geskep. U het die mens na U eie beeld gevorm en die hele wêreld aan sy sorg toevertrou, sodat hy deur U die Skepper alleen te dien oor alle wesens mag heers. Toe hy deur ongehoorsaamheid die vriendskap verbeur het U hom nie aan die heerskappy van die dood oorgelewe nie, want U het barmhartig almal tot hulp gekom, sodat die wat U soek, U sou kon vind. Keer op keer het U hulle verbonde aangebied en deur die profete geleer om verlossing te verwag. Alle Heilige Vader, so lief het U die wêreld gehad, dat U in die volheid van die tyd U enige gebore Seun gestuur het om ons heiland te wees. Vlees geword deur die Heilige Gees en gebore uit die Maagd Maria, was hy gelyk aan ons in alles behalwe die sonde. Aan die armes het hy die goeie nuus van verlossing verkondig, aan gevangenes vryheid en aan die bedroefdes van hart vreugde. Om die plan te volbring het hy homself aan die dood oorgelewe en deur uit die dode op te staan het hy die dood vernietig en die lewe herstel. En sodat ons nie langer vir ons self moet lewe nie, maar vir hom wat gesterwe het en weer vir ons opgestaan het, het hy die Heilige Gees gestuur van U Vader as die eerste opbrengste vir hulle wat glo, sodat hy deur sy werk in die wêreld te volbring, die skepping ten volle kon heilig. Daarom, Here, bid ons U, mag jy die selfde Heilige Gees hierdie diensoffer genadiglik heilig, dat dit die liggaam en bloed van ons Here Jesus Christus mag word, vir die viering van hierdie groot geheimenis, wat hy self aan ons nagelaat het, as ewige verbond. Want, toe die eer vir hom aangebreek het, om deur U Allerheilige Vader verheerlik te word, en terwyl hy sy eie lief gehad het, wat in die wêreld was, het hy hulle tot die einde toe lief gehad. En terwyl hulle by die avondmaal was, het hy brood geneem, gedank, dit gebreek, en aan sy disippels gegee en gesê, neem en eet almal hiervan, want dit is my liggaam, wat vir julle oorgelewe sal word. Net so na die maaltyd het hy die kelk gevul met die vrug van die wynstok geneem, hy het die gedank en dit aan sy disippels gegee en gesê, neem en drink almal hieruit, want dit is die kelk van my bloed, die bloed van die nuwe en ewige verbond, wat vir julle en vir menige uitgestort sal word, tot vergifnis van sondes. Doen dit tot my gedagtenis. Die geheimenis van die geloof. Van ons verlossing vier, o Heer. Herroep ons Christus se dood en sy neerdaling na die doderyk.
verkondig ons sy opstanding en hemelvaart aan die regterhand. En terwyl ons wag op sy koms in heiligheid, offer ons U sy liggaam en bloed, die offergawe wat vir U aanvaarbaar is en die hele wêreld tot heil strek. O Heer, aanskou die slagoffer wat U self aan die kerk voorsien het, en skenk in die goedertierenheid aan almal wat aan hierdie een brood en een kelk deelneem, dat hulle waar hulle deur die Heilige Gees in een liggaam byeen gebring is, waarlik 'n lewende offerande in Christus mag word tot lof van die heiligheid. Dink daarom, Heer, nou aan almal vir wie ons hierdie offerande bring, veral die dienaar, Franciscus ons Paus en ek onwaardige dienaar, die hele orde van biskoppe en almal wat die altaar bedien, hulle wat aan hierdie offer deelneem, hulle wat hier voor U byeen is, U hele volk en almal wat U met 'n opregte hart soek. Dink ook aan hulle wat in die vrede van U Christus gesterf het, en al die ontslapenes wie se geloof slegs aan U bekend is. Skenk aan ons almal, U kinders, o barmhartige Vader, toegang tot die hemelse erfdeel in die koninkryk, saam met die geseënde Maagd Maria, moeder van God, die salige Josef haar eggenoot, en die apostels en heiliges, mag ons saam met die hele skepping bevry van die bederf van die sonde en dood, U daar verheerlik deur Christus onze Here, deur wie U alles wat goed is aan die wêreld skenk, deur Hom en met Hom en in Hom. Ontvang U, God almagtige Vader, in die eenheid van die Heilige Gees, alle eer en heiligheid tot in alle ewigheid. Amen. Aangespoord die gebod van die Here en deur sy goddelike woordonderrig, durf ons bid. Onse Vader, wat in die hemel is, laat U naam word, laat U koninkryk kom, laat U wil geskied, soos in die hemel, net so op die aarde. Gee ons vandag ons daglikse brood, en vergeef ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. Lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Verlos ons, Here, ons bid U van alle boosheid, en deur die krag van die genade, wil ons daarmee vrede, sodat ons gesteun deur die barmhartigheid, vry kan wees van sonde en beveilig teen alle angs, terwyl ons wag op die salige hoop en die wederkoms van ons Heiland, Jesus Christus. Want aan U behoort die koninkryk, die krag en die heerlikheid, tot in alle ewigheid. Here Jesus Christus het in die apostels gesê, vrede laat ek vir julle na, my vrede gee ek aan julle. Reken ons sondes nie toe nie, maar kyk na die geloof van die kerk en skenk haar goedgunstiglik eenheid en vrede volgens U wil, U wat leef en heers tot in alle ewigheid. Amen. En mag die vrede van die Here altyd met U wees. En met U gees. Lam van God, wat die sondes van die wêreld wegneem, ontferm U oor ons. Lam van God, wat die sondes van die wêreld wegneem, ontferm U oor ons. Lam van God, wat die sondes van die wêreld wegneem, gee ons U vrede. Ons dink aan die almal wat saam met ons deel van hierdie Eucharistie is, geestelik met ons teenwoordig. Mag hierdie heilige kommunie bring ook aan almal van U die krag en die sterkte wat U vra by die Here in die gesinslewe, in die daglikse uitdagings wat voor julle in die gesig staar, en altyd vrede bring tussen U en U vriende, U bure. Aanskou die lam van God. Aanskou Hom wat die sondes van die wêreld wegneem. Salig is hulle wat na die fees van die lam genooi is.
Here, ek is nie waardig dat u onder my dak kom nie, maar spreek net 'n woord en my siel sal genees word. Die liggaam van Christus. Amen. Die liggaam van Christus. Amen. Die liggaam van Christus. Amen. Ziel van my heiland, heilig my verstand, liggaam van Christus, wees my keisersmaat. Bloed aan my lede, reinig my gemoed, stroom my sy wond, was my in die bloed. Heilig van Christus, wat my vereentrek, dierbare Jesus, word my seergeneed. Laat my jou seëning in die wonde vind, nooit weer die liefde aan met die ontblind. Voed my van Satan en die helse vier. Laat my iets hermoed in my lewensheer. Roep my dan Here, om in die paradijs, saam met die Heiliges, U naam te prys. Laat ons bid. Here, laat ons deelname aan hierdie Eucharistie, U lewe in ons vermeerder. Reinig ons van sonde en maak ons waardig om hierdie heilige sakrament te ontvang deur Jesus Christus ons Here. Amen. Jesus, U was steeds met Maria en Josef te Nazareth, maak U thuis in ons gesinne, deur gebed en liefdesdiens, vind ons van hier aan mekaar met 'n gees van leerders en verstand, dat ons niemand iets verskuldig is nie, behalwe die plig om mekaar lief te hê. Maar maak ons verkiesbare meesters van genade en barmhartigheid, waar ons mekaar aanmoedig
om in die weë te wandel, die deugde te leef, die liefde tot volmaking te bring, en ons die lig van die wêreld en sout van die aarde te wees. Goeie Herde, seën ons bisdom met Heilige Mis, wat ons lei om in die gemeenskap van die Heilige Gees te deel, en van die bronne van genesing en verlossing ons dors te les, saam met toegewyde broeders en susters, wat die volmaakte liefde nastreef. Beseën ons ouers en katolieke in die uitleef van die geloof, wat hulle voorbeeldig aan ons kinders en jong mense oordra. Deur die gees van gebed, bemagtig al ons lidmate, om mekaar te dien en nie gedien te word nie. Seën ons jong mense, om oop te stel, om wie die lig van die wêreld volg. Onderwerp alle teenstrydige magte, deur die Heilige Gees, dat ons met mekaar versoen word, mekaar vergewe en waardeer, tot verheerliking van God ons Vader. Heilige Maria, moeder van Jesus, bid vir ons, dat ons die dooproeping getrou mag uitleef. Heilige Josef, bid vir ons priesters, dat hulle getrou in hul roeping mag volhard. Heilige Frans van Sales, bid vir ons, dat ons vir Jesus mag leef. Biskop Simon, seën ons bisdom en ons gesinne, dat ons Jesus waarlik die middelpunt van ons lewe mag maak. Amen. Ons is baie bly om te hoor dat die president het nou gesê ons kan weer die kerke oopmaak. So dit sal van maandag wees dat die kerke weer oop sal wees. Maar Sondag, Pinksterdag, is 'n dag van gebed wat almal gevra is om saam te bid. En ons bid vir die neerdaling van die Heilige Gees op ons land, op ons volkere en op al die volkere van die wêreld, die hele wêreldwyd. Ons sal verder daar hieroor praat. Vandag mag die Here met u wees. En met die Gees. Geseën sy die naam van die Here. Nou en vir altyd. Ons hulp is in die naam van die Here, wat hemel en aarde gemaak het. Mag die almagtige God u seën, die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Gaan hier om die Here te verheerlik deur die lewe. Ons dankie u, o God.